Ek het nou hier op die hoek die nieuwe maskflautie met een gewone wit deegje. Hy het nou so'n bietjie oranje geword, maar net van die kleersel van die flautie. Daar is niks in hom nie, hy is nie soet of enig iets nie. En dan op die bol het ek MacPaxe nummer 7 en dan ook nummer 6. En hy gaan nou in, maar laat ek vir julle bietjie wys hoe ek die ander bol gaan laai. Want hy gaan dieselfde gelaai word, maar hy het net 'n ander flautie aan. Al twee hierdie kombinaties het nou pas pragtige visse gevang. In hierdie geval het ek die triple P bol opgesit. Ek het nommer 7, daai lekker koler op die bal, plus die nommer 6, daai lekker sweet corn. En dan, so dis presies dieselfde as die vorige bal, maar hier het ek nou 'n gewone geel harde flautie en 'n wit deegie wat nou so skweekie van die drupsel van daai nommer 6 gekry het. Hulle druk. Ek gebruik triple P bolle. Hulle staan al 'n ruk lank buitekant. Maar as jy hom aansit, hy bind lekker. Hy bind lekker en hy val nie af nie. Dan sit ek maar net so 'n bolletjie aan. Want ek hang met redelike groot bolle. Daar kan jy sien. Jy hengel nie met 'n sinker met draad om nie, net met 'n gewone bokkie. Ja, net met 'n bokkie white. Dis maar wat ek met jare lank mee hengel en is waar 'n gewoonte is om te hengel. Maar 'n mushroom white is, hy doen dieselfde werk. Ja, maar hy trek nie deur nie. Nee, hy nee. Jy sal sien as die bol, as jy 'n bol gebruik wat dalk nie genoeg bind of wat ook al nie, dan sal jy hom bly afgooi. Maar hierdie bolle is perfek, hulle val nie af nie. Frik, ek begin deur plein harde geel flautie. Lekker deur die lengte van die flautie. Ek weet party ouens hak hom dwars. Met lekker baie dra area as jy hom so deur die lengte hak. Daar's nie foute as jy hom dwars hak nie, dis maar net nog 'n manier om hom te hak. Dan vat ek 'n gewone wit, plein wit semolina deeg. Plein wit semolina deeg. En wat ek doen is ek rol hom net agter die achter die flautie net so. Daar kan jy mooi sien hoe lyk hy. En daar is perfek. So is nie 'n grove deeg nie, ook nie 'n baie fyn deeg. Is net 'n lekker middelmatige deegie. Ek het die ander hoek. Dis nou die een wat die mask flautie kry. Okay, hom gaan ons ook dieselfde manier opsit. Haak die flautie mooi deur die hoek. Dat hy net daar agter die buig van die hoek gaan lê, so. En dan sit ons ook 'n deegie aan. Hierdie net 'n bietjie kleursel op. So jy kan dalk die deegie bietjie verkleur. Maar daai plan nie. Ek sit hom omtrent dieselfde as die onderste hoekie. Maak net 'n flautie met 'n deegie op. Ons gaan nommer 6 opsit. Sit nie te veel op nie, net so. En dan nommer 7, jou koler. Daar is hy. Sit jy enige van die deegies in die bol? Ek doen jou frik, ek vat die boonste. Okay. Ek vat die boonste flautie met die deegie. Dan hak ek sy pyntjie, fisies sy pyntjie. Hak ek net so in die bol in. Daar kan jy mooi sien. As die punt in die bol gehaak. Fantasties. Dan hak hy nie met die onderste lyntjie. Die twee lyntjies hak nie mekaar in vas. Dis omtrent 90 meter, né? Ja. Sel as jy. Die groter visie. Maar Donnie, laat ons net gaan hoor, jy het weer nommer 6 en nommer 7, né? 6 en 7 op die bol weer. En ek het nog steeds die harde, klein harde geel flautie met die deegie op die onderste hoek en nog steeds daai nuwe mask flautie van my. Moet die deeg op die boons toe. Nou ja, ok, die manne wat hom dan wil hê, ons bou hom in 'n dag. Nie? Hulle moet net praat. Ons moet net praat, daar sê, ek sal hom vanavond op Facebook sit en hoor of daar bestelling is. Dis reg vir het, hulle moet net praat en maak ek vir hulle vars is. Yes, kyk, waar het hy een gehardloop, hier waar hierdie gras
Ik doe die gras op. Karpie, ik heb nummer 6 en nummer 7 op die bol gehad. En die plein harde geel fluit hier onder met die deegie. Dis wat hom gefluis het. En die boonste hoekie het ek 'n nuwe mask fluitie gehad met die deegie, maar hy het die onderste hoekie gevat. Dis raai. Dis soos hy eerste netjie wat ek gevang. Ongelukkige somer en hulle is hierso. As hy mooi terug. Ek het nou gesê hy gaan so 2,5 ure lê vir 'n lekker 6 kg'er. Maar ja, daar is hy. Ek dink van daar af lyk dit soos 'n 6 kg'er, né? Hy is mooi. Die jong karpie is mooi. Dit is nou. Ja, 5 spoed karpe. 5 spoed karpe. Is moeilik om hulle vas te hou. Lekker dag gewees. 'N Hele klompie karpe. Die meisiekinders hier voor het gister aangekom en het met ons producten gehengel en baie goed gevaar. Hoeveel het julle gekry, Onoi? Hoeveel het ons gekry? 9. Ek het 9 en sy 3. Prachtig. Ons sal 'n bietjie die asies verduidelik. Ons manne het die hele tyd met die Macpack en nou Donald het haar.